Wat gaan? Is in 'n man se as, Werner se oorlede pa. My ma dra daai as al vir jare saam met haar. Sy het gesig gewys. Breinhuis gaan dit instel te wees hou en ek wil julle net vroegtydig laat weet wat om te verwag. It's about Vanessa's meeting. She's also planning the festival. She calls it the high scare. Hoe lag en gemeen om my idee te steel. Hoe kan jy, Vanessa? Is dit nog 'n aardbeving? Sê jy my moves dat die aarde skud? My verbeelde van die vloer probeer.